Kom ek wys jou hoe om hierdie geel smoky eye te create. Vir hierdie make-up look het ons twee verskillende palettes nodig. Die eerste ene is hierdie Revolution Reloaded Velvet Rose palette. Nou hierdie palette kan jy by verskeie Clicks te koop kry of jy kan dit direk op hulle webwerf koop. En dan die tweede palette wat ons gaan gebruik, is hierdie Leo palette van Sheglam af. Nou hierdie palette kan jy op my wishlist kry. So wanneer jy by Sheglam ingaan, of althans by Shein ingaan, bo in die search bar kan jy intik CTP 64. Hy gaan julle dan op 'n nuwe bladsy uitgooi. Op daai nuwe bladsy regs bo in die hoek, klik more en dan gooi hy my wishlist uit. Scroll bietjie af, dan sal julle hierdie Leo palette daar kry. Ek gaan begin met hierdie Yardley se translucent poeier. En ek gaan dit onder my hele oog sit, net sodat as ek fallout het, dat ek dit net kan wegvee. Jy kan jou oog set met 'n concealer of met 'n eyeshadow base. My raad is net, maak nie saak wat se een jy gebruik nie, gaan vir die een wat die ligste is, want hoe ligter jou base is, hoe meer helder gaan jou kleur uitstaan. So ek gaan ingaan met Sheglam se concealer in die kleur Whipped Cream. En ek gaan hierdie concealer oor my hele ooglid sit. Ek gaan dan ingaan met so 'n concealer borseltjie en ek gaan dit net uitblend oor my hele ooglid. Ek gaan nou ingaan met so 'n fluffy borseltjie en ek gaan ingaan met hierdie Leo palette en ek gaan die kleur Playful optel. Dis hierdie ligte geel. En ek gaan dit as my transitioning kleur neersit. So ons gaan hom net so bo jou vou van jou oog gaan jy hom sit. So jy gaan hom tegnies op hierdie been van jou gaan jy hom neersit. Binne tot buite gaan ons hom uitblend. Kom ek bring julle net 'n klein bietjie nader dat julle kan sien wat ek doen. Selfde borseltjie, gaan ons nou skoon vee. Nou gaan ons ingaan met hierdie Revolution palette en ons gaan hierdie bruin optel, of dit is eintlik 'n terracotta kleur wat net so bo die swart lê. En ons gaan dit op hierdie buitehoek van ons neersit. En ons gaan hom 'n klein bietjie aftrek na ons lashes toe, maar try om hom te fokus net op hierdie area. En jy gaan hom net 'n klein bietjie uitblend. Weereens, al die kleure bou ons van lig na donker. Ons kan nou weer teruggaan en hom 'n klein bietjie donkerder maak. Nou, sonder my kwassie skoon te maak, gaan ek ingaan met hierdie bruin in die middel onder. En ek gaan dit op hierdie buitehoek plaas. En jy kan hierdie bruin redelik hoog opvat. Kan julle sien, hy's bo op hierdie been. Bring daai bruin af, jy kan hom aftrek tot waar jou pupil is. So van die middel van jou oog af, hierdie hele buitehoek kan jy van daai bruin neersit. En jy hoef nie nou te veel te worry om dit mooi te blend nie. Ons gaan dit bietjie later blend. Maak jou kwassie skoon. Nou met 'n skoon borseltjie gaan jy nou ingaan en jy gaan hierdie donkerbruin en daai geel so klein bietjie meer saam blend. Jy kan die bruin 'n klein bietjie dieper intrek tot omtrent hier. So as julle kyk na hierdie oog, kan julle sien die bruin kom omtrent tot hier. So die bruin kan julle dan trek tot op dieselfde plek. Maak jou borseltjie skoon. Ons gaan nou weer terug gaan na jou Revolution palette toe en jy gaan hierdie ligte pink kleur gaan jy optel en jy gaan hom hier onder jou wenkbrau neersit. Maak jou kwassie skoon en dan blend jy net daai weer saam. Nou gaan jy ingaan met so 'n plat borseltjie en ons gaan teruggaan na hierdie Leo palette toe. Nou gaan ons die geelste geel optel. En ons gaan nie hierdie neersit en dit fliek nie. Wat jy gaan doen, is jy gaan dit neersit en dab. Die oomblik wat jy dit so neersit en dab, gaan jy die meeste pigment op jou ooglid kry sonder om baie fallout te kry. So jy gaan hierdie kleur net so in hierdie hele binnehoek van jou oog sit waar daar nou nog geen produk is nie. Met 'n skoon fluffy borseltjie gaan ons nou net hierdie geel lyn saggies uitblend. So ons fokus net op die geel lyn, niks anderste nie. Nou gaan jy So fluffy borseltjie optel. En jy gaan teruggaan na jou Makeup Revolution palette toe en ons gaan hierdie swart optel. En die swart gaan ons op hierdie buitehoek neersit. Omdat ons het hierdie area nou nog glad nie geblend nie. Ons bou nou weer die buitehoek. So vat van daai swart en jy sit hom net in hierdie buitehoek neer. Van die vou van jou oog tot by jou lashes. Maak jou kwassie skoon. Nou kan ons hierdie heen en weer blend. Try om nie so heen en weer te blend nie, maar eerder diagonally. Met ander woorde, van jou lashes tot by jou brow gaan jy nou hierdie swart uitblend. Want ons fokus nie nou om die kleure saam te blend nie, ons fokus net om hierdie hoek donkerder te kry. My kwassie skoon maak. Nou gaan ek teruggaan na die Revolution palette toe en ek gaan weer van hierdie bruin optel wat in die middel van die palette onder is en ek gaan dit hier bo die swart neersit. Maak jou kwassie skoon en blend weer uit. Jy kan daai bruin weer op hierdie been vat. Selfde borseltjie. Nou gaan ons fokus om die geel en die bruin en swart te blend. So wanneer jy blend, maak seker jy bly net op hierdie lyn waar die kleure bymekaar kom. Moenie die donker kleure te ver inbring nie. Jy kan nou ingaan met 'n liquid liner en van jou binnehoek kan jy dit aftrek tot hier buite en jy kan vir jouself 'n bietjie van 'n wing gee. Ek het 'n klein wing getrek aan my kant. Jy hoef nie, maar jy kan. Ek dink dit gee net bietjie meer van 'n dramatiese effek, veral omdat ons die binnehoek ook gaan doen. Ek gaan nou 'n strip lash plak. Hierdie lashes is ook op my Shein wishlist. Jy kan net afscroll en dan sal jy hierdie lashes daar kry. Ons gaan nou terug met hierdie flat borseltjie en ons Leo palette en ons gaan hierdie geel weer optel en ons gaan dit onder ons hele oog sit. Nou gaan ons teruggaan na die Revolution palette toe en ek maak nie die kwassie skoon nie. Ek gaan nou teruggaan na hierdie onderste bruin kleur toe en ek gaan dit op hierdie buitehoek sit. Selfde kwassie, ek maak hom nie skoon nie. Ek gaan nou met hierdie swart ingaan en ek gaan dit net op die buitehoek sit. Nou gaan ek in met hierdie blending borseltjie en ek gaan nou al hierdie kleure hier onder saam blend. En nou kan ons gaan en die poeier wegvee. Ek gaan nou teruggaan na hierdie angled borseltjie en my pomade. Nou gaan ek my binneoog doen. So waar jou oog bymekaar kom, gaan jy nou net 'n klein streepie trek. En dan connect jy hom dik. Ek gaan nou ingaan met hierdie Sheglam se eyeliner en ek gaan net my waterlyn bo en onder line. Jy kan enige mascara gebruik. Ek gaan sommer ingaan met hierdie Catrice se Volume en Doll mascara en ek gaan my eie lashes en my false lashes bymekaar blend. En sit mascara op jou onderste lashes ook. Net vir die lekkerte daarvan het ek 'n klein sproetjie neergesit en ek dink ek wil dit aan die kant ook doen. Die maklikste gaan wees is om dit met 'n liquid eyeliner te doen. So ek gaan min of meer hom probeer maak op dieselfde plek. En dit is hoe ek hierdie make-up look gedoen het. Ek hoop julle het vandag se video geniet en dat jy dit ook sal probeer. Dankie dat jy gekyk het. Bye.